Dit is vandag my seun se 18de verjaarsdag en my dogter het gebesluit dat sy vir hom 'n partytjie gaan gee. Hier het sy vir ons alles uiteengesit op die tafel. Dit lyk te pragtig en dit lyk te vrolik. Kyk hoe pragtig is hierdie koek. Die man is 18 jaar oud vandag. En daar het Kiana vir haar uncle 'n balloon gemaak. Sy sê happy birthday, Uncle Nate. En kyk nou net hierso, hier het my dogter so waar as wragtig het sy vir hom 'n blikkie gegee en gesê is nou legal om te drink. Kan jy dit glo? Ek hou so baie van die koek. Is pragtig. En kyk, hier maak ons die vuur, kyk hoe heerlik brand die hout. Ons kan nie wag om die vleis op te sit en hier sing ons vir hom happy birthday, happy birthday, uncle. Hy moet 'n pragtige, pragtige 18de verjaarsdag moet hy hê. En daar blaas die man die kersse uit en hy maak sy wens en kyk, daar staan die blikkie voor hom. Jy kan sien die man is doodreg. Hy is nou reg om legally nou seker nou maar te drink. Ek weet regtig waar die man nou ja. Ek hoop hy het pragtige, pragtige wense gemaak en dat al sy wense waar sal word. En hier, mense, is die vleisietjie klaar gebraai. Christopher het vir ons 'n heerlike vleis gebraai. Daar is die worsie, hoender en daar is die vleis. En ja, nee, kyk, ons gaan heerlik, heerlik geniet. Ek weet nie wat se breek in die video daar plaasgevind nie, maar nou ja. Ons leer maar soos die tyd aangaan. En julle, hier is my bord opgeskep en ek is